is wat zaken. Welkom terug. Specialist gezondheidszorg is niet van allemaal beskoren nie. Bloot van wie die kosten daaraan verbonden. Maar wanneer medici en die bezigheidswereld koppen bij elkaar zit, is het net die recept voor een wonderkuur voor beide lichaam en ziel. Kom eens kijken. Vandaag leek bezoek af in Pretoria Wees, waar die Triomfkliniek een daadwerkelijke verschil in de gemeenschapse gezondheidszorg en al menswaardigheid maakt. Prof, hoe het u betrokken geraakt bij die kliniek? Want ik was al baie jare bij Pretoria Universiteit docent in interne geneeskunde. So ek ken basis al die studenten wat hier so gegradueer het oor die afgelopen 40 jaar. En een van hulle, Mark Roger, het my genader en gesê, hulle wil so een dienst hier so skep, want daar is een behoefte daarvoor. Hier is baie arme mense wat in Pretoria se voorstede bly. En die dienst wat hulle kry by die staatshospitale is eintlik oorvol. Prof, wat denk jy betekent so 'n unieke kliniek vir hierdie gemeenskap? Baie, baie. Die feit bly staan, ons is nie oorvol bespreek nie. Dis 'n hele paar spesialiste in ander vakgebiede wat ook hulle dienste gratis aanbied. Dit is die eerste ding. Die ander ding is, in sekere opsigte is het meer menswaardig. Prof, hoekom doen jy wat jy doen vir niet? My skepper het vir my die talente gegee. En om het sommer net onnodig weg te gooi, ek voel, ek kan nog bijdra tot die systeem. Sister, jy is al van die begin betrokken by die Triomfkliniek. Wat behels jy betrokkenheid? Dit was vir ons 'n wonderlike voordeel om betrokken te kan raak. Triomf het gesoek na iemand om met hierdie wonderlike machine, die Photofinder, betrokken te raak om die moesies te ontleed, om die groot melanoom, die een kanker wat dood maak, of vroeg op te spoor. So het Sister Ross dan betrokken geraak hierby, om elke 3 maande as die dermatoloog hier is, die moesies te ontleed voor die dermatoloog hulle sien. Sister, wat is julle verwysingsmodel om mense hier te kry en verder te verwys vir toetse? Ek dink 6 jaar gelede het dit maar begin om Pretoria Wesse mense te help. Maar met Kansa se betrokkenheid is ons nou baie wyd. As die kliniek hier was nie, wat dink jy sou met die meeste van die mense gebeur het? As ek vir jou wys wat is op my tablet, mense wat ongelukkig dood is al, wat ons te laat opgetel het, wat die een patiënt was 7 jaar in een van die staatshospitale, wat een salfie kry, hulle woon, al hulle bestellings kom hulle na, en daar word niks aan gedoen nie. So die een patiënt het ons ongelukkig verloor, waarmee ons voluit geloop het, maar hy is vandag 'n ander ene wat ons gekry het, eindelijk, wat niemand kans is, die hospitaal het die kans te sien vir hom nie. Ek het in Steve Biko hospitaal beland en hulle kon nie my operasie vir my doen nie. Hulle het na my toe gekom en vir my gesê, hulle instrumenten, hulle ding as theater een stuk en hulle kan nie operasie doen. Wat was die behoefte vir die operasie? Wat so operasie moes hulle doen? Hulle moes die kanker uit my lip uitsny. Hy het nou alles opgevreed. Het alles, my hele onderste lip van goed was weg. Was dit eers so'n klein seertjie? Nee, was eers een klein seertjie gewees en toe later het hy al verherger. En hy begin het bloei en het was seer en alles. En toe is ek weer huis toe gestieg en dit is die ding al erger en erger van gaan raak. Toe het een van die kans als een sisters my verwijs hier na 300 toe weer. En hulle het dadelijk werk toe gemaakt door Kansa en Triomf. En hulle my afgevlieg voor Elisabeth toe. En daar was een dokter, Derek Olendal, wat die operatie vir my gedoen het. Hoe voel jy oor die mense wat jou gehelp het? Nee, hulle is my engele. Om so uit te druk, jy weet. Want hulle het redig baie genoem. En hoe voel jy? Baie goed. Nee, ek voel baie goed hoor, nee. Ek het 'n tweede lewe gekry nou. Regtig. Fantasties.
Om ons meer oor die Triomf Kliniek te vertel, verwelkom ek graag vir Zaan Hume, uitvoerende trustee en hoof van bemarking en handelsmerkbestuur by die Atterbury Trust in die ateljee. Baie welkom, Zaan. Lekker om jou hier te hê. Dankie, Koenie. Lekker om hier te wees. Zaan, ons het nou gesien, julle doen fantastische werk by die Triomf Kliniek, maar ek wil eerst teruggaan. Die Atterbury Trust, dit pas in die Atterbury groep in, as ons nou van die maatskappy praat. Verduidelik vir ons, hoe pas die virke nie heef. Atterbury doen al vir 25 jaar in Suid-Afrika toonaangevende ontwikkelings. Ek dink mense sal ons Mall of Africa ken, hier in Pretoria waar ons nou is, is die hele paar, dis eintlik waar ons wortels lê, waar ons hoofkantoor is. Maar van die begin af het in Atterbury se DNA is gee en omgee. En die Atterbury Trust is gestig al 20 jaar gelede. Ons het al amper 700 beurse vir behoeftige studente gegee. En 'n verdere uitvloeisel daarvan was kultuurprojekte en ook dan gemeenskapsprojekte. Ons is so 5 jaar gelede deur Dr. Mark Rasher genader. Hy is een van die mees bekende dermatoloog in Suid-Afrika, was al president van die wêreldwye dermatologiese vereniging, en hulle wou graag iets doen om vir die mense in die weste van Pretoria gesondheidsorg met waardigheid te gee. En dis presies wat ons doen, dis by die Margareta Akkerman Ouetehuis, het ons 'n kliniek, prachtig, soos jy nou gesien het in die insetsel, en dis rarig waar die weerloosde mense in die samelewing kan gaan en gratis gehelp word. Jy is baie nou betrokke by die Atterbury Trust. Wat is dit in die trust, of wat is dit in hierdie uitreik, wat dit die moeite werd maak vir julle as 'n maatskappy? Want julle werk in die harde besigheidsveld. Kom hierdie sagte hartsting? Ek dink Atterbury is begin deur Francia van Niekerk en Louis van der Walt, en ons allemaal was baie gelukkig. Francia word nou 80 van jaar en hy het al soveel filantropiese toekennings ontvang. So ek dink ons het eintlik saam met die moedersmelk hierdie idee ingekry van jy werk nie net vir jouself nie, jy leef nie net vir jouself nie. Daar's baie mense daar buite. Ons is bevoorreg geseën, maar dit plaas soveel groter verantwoordelikheid op ons om terug te gee aan die samelewing. Maar ook Zaan, dit plaas 'n verantwoordelikheid op alle besighede in Suid-Afrika. Jy kan nie net vat nie. Jy moet deel en jy moet teruggee. En dit doen julle baie baie knap en goed. Zaan, die werk wat julle doen is regtig uitmuntend en ek salueer julle. Ek hoop baie ander maatskappye doen dieselfde. Dankie vir die kuier en ons sien uit om nog baie van die Atterbury Trust en die Atterbury groep te hoor. Net hierna is ons weer terug.